so ons het nou laasweek begin, ons het die series nog nie hier nie, want ons het ander tegnische, ons is so gestel om die aande diens te hou, dat alles is ingestel gewees, en toe was die recorder toegesluit die binnekant, vir die aand, in die oggend en nog een dag wel, en die week, en toe kon ons nou die CD hierdie week nou hê nie, maar hy sal volgende week wees, vir die ene sal ek sommer net vat in die week enetjie, want dit is belangrik dat jy hierdie gaan kry, want dit is waar jy bly, jou huwelik is waar jy bly, dis waar jy huis toe gaan, dis wat ek altyd sê, jy kan nie, dit help jy suksesvol in jou lewe, en dan gaan jy na 'n huis toe wat stikkend is, want dan gaan alles net soos, jy weet nie hoekom is jy suksesvol, jy weet nie, wat gaan aan met my lewe, hoekom werk het nie, omdat jou prioriteite nie reg is. En ek sien dat vrouens is redelijk meer as die mans ingetune in wat belangrik is. Die mans is so doelgerig en so op 'n mission, dat hulle vergeet baie keer om, hulle is getrouwd ook, jy weet, en hulle moet begin heeltyd kyk, dat hulle huwelik eerste sit, jy weet, bo hulle werk, bo hulle ander goeders. En dit is baie moeilik, want die lewe hier so in Gauteng is besig, jy weet, die dinge vra groot prys, en so, mense moet daar balans hou, maar as jy net ten minste weet, wat is my call, dan kan jy baie keer net op die dartboard beland. Jy het dalk nie die boel geslaan nie, maar jy weet, ek sal moet check hierso, ek sal moet move hierso, ek sal moet ietsie doen hierso, want hierdie is belangrik. Want as jy dit weet, dan kan jy begin daaraan toe gaan. Maar baie mense weet dit nie eers. Hulle weet nie eers wat is belangrik. So ek gaan sommer net dat die Here my lei, sommer in die Bybel inklim, want ek wil so graag by al die juicy goeders uitkom, wat almal wil hoor, maar ek weet dat die woord van God moet ons opbou, en ons moet dit reg kry om te verstaan, wat is die Here se plan met hierdie storie, dat ons nie dit verkeerd kry nie, verstaan? Daar is 'n paar versies wat ek graag wil weerlees. 1 Korintiërs 7 vers 39 staan daar, "A wife is not bound to a husband by law as long as he lives." A wife is bound, sorry, to a husband, excuse me, a wife is bound to a husband but by law as long as he lives. And if the husband dies, she is free to marry to whom she will, only provided that he is in the Lord. Sien, in die Here. Dit is 'n groot statement daai, want om in die Here te bly is waar jy wil bly. Jy kan in die wêreld wees of jy kan in die Here wees. En as jy in die Here bly, dan verander alles, want jou krag kom van die Here af. Daar waar jy in is. As mens iemand soek om jy te trou, vir julle wat nog iemand soek, in die Here. Dit is wat jy soek. Daai persoon 'n verhouding met God, en jy gaan hom nie vra nie, hy gaan vir jou moet wys. Jy gaan hom nog amper toets ook. Jy gaan as Christel bly. Reis saam met hom of haar in die kar en sien wat klim daar uit. Want dit is wat jy mee gaan trou, en daai is 'n afgewaterde deel van 'n trou met hulle, dan sien jy hoe wild word hulle. Want mense kan nog 'n masker ophou voor hulle gesig. En daai masker kan 2, 3, 4, 5 jaar hou. Want ek gaan nie vir jou wys nie, ek sal vir jou later wys wie is ek regtig. En so, wees baie versigtig wanneer jy mens kies, jy moet mooi die kat uit die boom uitcheck. Verstaan? Want baie sharks daar buitekant. Bring hom kerk toe, né? Het al baie gemeentelede verloor, wat kom 'n wolfie in, pluk 'n blommetjie en gaan met die blommetjie weer. Mense dink, hier kom die ruiter op wit perd. Pas op vir ouwe desperate. Vertrou die Here dat hy die persoon sal jou sal bring. Maar in die Here beteken in dieselfde spirit ook, dat jy dieselfde spirit het. Die een wil kerk toe en die ander een wil carousel toe. Dit is wat het is, as jy nie dieselfde is, as jy nie dieselfde plek is nie, dieselfde mode is nie. As die een in die wêreld is en die een in die Here is, dan trek ons verskillende unequally yoked, is wat die Bybel noem. Die een wil die kant toe, die ander wil daai kant toe. Dit is nag, want ek kan nie vir jou sê, jy moet kerk toe gaan. Niemand kan vir jou sê, jy moet iets doen. Dit moet wil gebeur. En hoe dit gewil gebeur, is die Heilige Gees kom in 'n mens se hart en hy werk in jou hart om te wil. Dis albei hoe dit gaan werk.
Niemand gaan iemand forceer om niks te doen. En daai deel daarso is belangrik dat die Heilige Gees daai persoon se lewe govern. Want as die Heilige Gees hom govern, dan sal liefde op 'n prioriteitslys wees. Dan sal selfsugtigheid 'n enemy wees. Verstaan, die vlees, die sondige natuur sal 'n enemy wees. Daai persoon nie net in die Here nie, maar uit 'n ander mindset van wat is reg en verkeerd. Hy gaan begin kyk wat sê die woord van God oor verhoudings, oor die draad kyk, rondloop. Die tipe goed, hy sit daaronder. Die persoon gaan jou kinders groot maak in die weë van die Here. Pas op vir daai blink Stefans, soos my pa dit genoem het. Blink Stefans. Flash buitekant, maar binnekant is hy groot. Julle kan hom maar bring hier, ons bring hom in die aand, dat ons kyk of hy dit kan vat. Kan jy daai plek is swart, daar's ligte, ek moet uit. Ja, okay, nee, ek speel. Miskien moet jy my oggend inbring. Maar die goeie is min hoor. Goeie manne en die goeie meisies. Die wêreld het ons almal nou getoer om iets anders te word. Jy kan net al die flieks kyk en dan so stikkend. En dink jy, dit gaan so werk in jou lewe en jy gaan bly wees. Sal nooit so werk nie. Deuteronomy 28 vers 2 staan daar, and all these blessings shall come upon you and overtake you if you heed to the voice of the Lord your God. Right? As jy luister wat die Here sê, as jy die blessing vir die huwelik soek, dan moet jy onderwerp aan God se woord. Jy moet doen wat hy sê. Jy kan nie jou eie ding doen en dan wil jy die blessing hê nie. Dit werk nie so. Jy moet kies om te vloei saam met die Here en te onderwerp. As hy vir 'n man sê wat 'n man moet doen, dan moet 'n man luister na God se woord. Jy moet jou onderwerp. Die Bybel sê onderwerp jou aan die Here, weerstaan die duiwel en dan sal hy wegvlug van jou af. Daai onderwerp deel is baie belangrik. Want 'n man volgens God se woord en 'n man van die wêreld is nie dieselfde ding nie. In Gauteng eet die koning eerste. In die Bybel eet die koning laaste. Die wat die minste is volgens God is die meeste in die koninkryk van God. Dit is 'n secret mystery. Dit is soos 'n klik, dit is soos 'n kode wat God vir ons gegee het, waar volgens ons lewe, en dit is anderster as die wêreldse kode, maar dit is soos die blessing is daarso. Want dit is waar die selfloosheid en goeders is waar die passion is. Dat iemand selfloos mekaar lief het, is waar jy wil kom. Dat daai moed ding moet ons wegkom. Ons moet hom uitsorteer. Hy is jou enemy number 1. Daai wat iemand moet doen. En dis hoekom 'n vrou ook so wag vir 'n man om iets te doen. En sy wil nie hy moet iets doen. Want as ek jou moet los dit, asseblief. Ek kan nie so die hele tyd vir jou vra nie. Nou in die begin dan eet jy mense hierdie goed op en jy sluk dit, maar naderhand dan begin dit moeilik raak. Ek het eendag iemand gesien wat 4,5 jaar getroud was toe sy geskei. Toe kom sien die kappel my dan sê gaan hulle weer trou met 'n ander chopper. Toe sê ek vir wat sy moet doen, toe sê sy ek het daai gedoen in my huwelik. Daai wat jy nou sê, al daai het ek gedoen. En myself verloor, ek het heeltemal myself gegee. 4,5 jaar toe sê ek leeg. Toe kan ek nie meer nie. Toe sê ek klaar. Dit is moeilik om net van een kant af. Dit is, naderhand gaan jy nie meer geskenkies koop vir daai persoon wat nie vir jou 'n geskenkie gee nie. Dit sê dat jy nie geskenkies van hom wil gee nie, maar daar is iets in hierdie, dat jy weet, daar's iets, wanneer iemand vir jou iets gee, is dit lekker ook. Maar jy wil tog hê die persoon moet dit wil doen. Dis hoekom noem ons daai geskenk van God op die kruis, Jesus Christus, die beginsel van die liefde, wat dit is wat ek vir haar wil gee, is 'n geskenk sonder 'n prys. Jy skuld my niks nie, jy is vry om my terug lief te hê as jy wil. Dit is belangrik om haar konsep te verstaan. Want God is die een wat my sal vergoed. Wanneer jy dit doen, doen jy dit soos vir die Here. Ek het die skrif lees. Nie vir haar nie, kry jou oë van haar af, of kry jou oë van hom af. Julle sal weet as julle my ken, dat mind your own business is 'n groot storie by my. Maar vandag sal jy die skrifte hoor. In ons besigheid, in alles wat ons doen, mind your own business. Daar's nie tyd vir jou om daar te kyk en te loop waar jy moet loop nie. Dis te veel. Jy kan nie kyk wat jy doen nie. Haal die balk uit jou eie oog uit, sodat jy kan sien.
Mattheus 6 vers 32 staan daar, for the Gentiles, the heathens, wish for and crave and diligently seek these things. And your heavenly Father knows well that you need them. But seek, aim and strive after first the kingdom of God and His way of doing things. And all these other things will be added on. So wanneer jou huwelik nie reg werk nie, as die job nie mooi loop nie, dan sê die Bybel, hier is die solution, soek eers die koninkryk van God. En al die dinge wat jy voorvra, sal vir jou bygevoeg word. Sien jy die beginsel? Ek is die gewer van alle goedheid. God is die een wat my joy gee, nie my vrou nie. God is die een wat my vrede gee, nie my vrou nie. As ek nie my beeld by God kry nie, my vrou moet nie my beeld van my vertel nie. Want my default setting moet wees, hoofdying voor. As dit nie dit is nie, as ek myself kan lief hê nie, sal ek haar nie kan lief hê. Want ek like nie eers myself. Mense wat nie happy is nie, wil ander mense ook unhappy maak. Mense wat happy is, en weet wie hulle is, worry nie wat ander mense sê. Ek worry wat mense sê. Want hulle is miskien jaloers, hulle is miskien kwaad, ek weet nie wat doen hulle. Maar dit maak nie saak, want ek staan alleen voor God. Jy moet hierdie verstaan. Hierdie is die koninkryk van God se manier van dinge doen. Ek staan alleen voor God. My vrou, sy staan alleen voor God. Sy moet maar gaan antwoord vir daai tjollie wat sy aangeval het. Al my job is om haar te laat gaan, om haar te vergeet. En dan kan ons 'n fight night hou, later. Dan kan ons praat hieroor. Want dis immers, weet, ek gaan julle leer om te kommunikeer ook. En kommunikasie is baie belangrik, dat jy kan met mekaar praat. Dat jy kan weet, jy is nie al een in hierdie huwelik nie, daar's twee van ons hierso. En ons het gekies om ons lewe te deel. Ons het nie alles vir onsself gesoek nie, ons het gekies om ons lewe te deel. Dis 'n reality wat party mense eers na 20 jaar slaan as hulle getroud is. Okay, is dit wat ek verkeerd gehad het? Ek moes gedeel het, ek het nie geweet dat hierdie ding gaan gebeur met my as ek trou, dat ek dit my gaan kos nie. Nou vind ek uit met 'n band, dat sy kan kies of sy wil braai of nie. Jy weet, ek het altyd gedink, sy gaan maar net gaan. En sy is maar net daar. Nee. En as jy nou meer leer, dan sal jy sien, maar jy soek eintlik daar keuse. Maar as jy dan ontslae van selfsugtigheid en jy begin is soos servant word en jy begin aflê van lewe vir mekaar, daai manier van lief hê kan begin soos jou default maak en begin daarvolgens loop, dan sal jy sien dat hierdie persoon wil jou ook bless. Hierdie persoon wil ook saam met jou gaan. Hierdie persoon wil ook, want daar's daai liefde wat jy in het gesaai het, dat die Bybel sê jy sal maai. Dit presies wat jy saai, sal jy maai. Handelinge 27 vers 26. From one man, He created all the nations throughout the world, throughout the whole earth. He decided beforehand when they should rise and fall and determine their boundaries. His purpose was for the nations to seek after God and perhaps feel their way towards Him and find Him. So wat ek wil vir jou wys, is dat God het ons geprogrammeer. As mense praat van 'n gat in jou wat net God kan vul, dis hierdie skrif hierso. Handelinge 27 vers 26. Hy het ons gemaak om hom te soek. Alle mense soek na God sonder dat hulle dit weet. Die hele wêreld soek na God. Maar hulle weet nie waar is hy nie. Want hulle soek meer geld, hulle soek hoër drade, hulle soek meer beskerming, hulle soek na die goeders, na die comfort, na die peace, na die joy en net genoeg. Net fulfillment, dis wat hulle soek. Maar as jy nou nie daar gaan soek nie, waar soek jy dit? Soek jy dit dalk in seks? Hierdie is 101 marriage, laat ek vir vertel. Want as jy nie hier so reg kry nie, gaan jy sukkel oralste. Want God is jaloerse God. So, as 'n ander God is, dan wil hy weet nou wat gaan nou hier aan. En dan, wat sal hy doen? Hy sal nie laat daai God, wat jy God gemaak het, succeed. Dit sal nie so werk nie, want hy is 'n jaloerse God. So daai God gaan val. Okay? So, baie vriende sal sê, ja, dankie, jippie, Here, dankie. Nou weet hy. Want ek weet hoe gaan dit.
Maar ek wil vir die vrouens sê, jy weet nie, daai man se hormone, verstaan jy? Hy is anders te gewire as jy, en ek gaan maar by uitkom, maar vrouens wil hierdie goeders op man sit en sê, ja, wel, die is nou vir jou afgod, en ek het jou ge-identify, varkie, maar as jy alweer besig om weg te kyk van jouself af, en die bal kan jy eie oog te los, en jy vergeet, jy staan alleen voor God, en daai man moet antwoord vir sy eie dinge, né? Jy sien hoekom is dit belangrik dat ons hierdie goeders reg kry, want dis waar die fights kom, want jy fight vir wat? Waarvoor fight jy? Om meer te kry van wat jy wil hê, dis waarvoor jy fight, en dis waarvoor jy moet vrek, want God sal jou seën, en jy is besig om het vir jouself te probeer reg kry, en die Here sê, wanneer kry ek weer? Het gaan my way kom, of het gaan glad nie kom nie. Jy sal nie reg kom op daai manier nie. Om met 'n bekleierery iets te kry, gaan nie reg kom nie. Dit gaan nie, not by might, not by power, but by my spirit, it's gonna come. Verstaan? Kyk, die Here ken begeertes van jou hart. Nou, en hy, as hy jou verlustig in my, sal ek jou gee, begeertes van jou hart. Dis 'n promise daar. So jy wat 'n man is, jy wat 'n vrou is, onthou, dat die Here ken jou begeertes. Maar as jy hulp van die Here afkom, as jy krag van die Here afkom, dan verander die hele setup. Want dis nie meer in haar om hierdie te doen vir my nie. So verstaan jy dat jy soek eintlik na God, maar jy soek dit op verkeerde plek. Jy soek, die Here sê, hy trek jou in daai afhanklikheid of hy need van jou om 'n God te hê, is in almal. Jy kan sien, hulle vat sommer 'n ding en sit hom op 'n klip en begin oor hom bid. Almal het 'n need vir 'n God. Maar jy moet pas op vir afgoderry in die marriage. Verstaan, dat hierdie persoon op 'n troontjie is, of dat die pastoor op 'n troontjie is, mense doen dit. En dan val die ou en dan, wat nou? Die Here moes op die troontjie gewees het. Om suksesvol getroud te wees, is om vol van die Heilige Gees te wees. Want as jy vol van die Heilige Gees is, as jy vol krag, liefde en selfbeheersing, dan is jy powerful. As jy nie vol van die Heilige Gees, dan is jy swak. Dan kan jy nie jou lewe aflê sonder om aan jouself te dink nie. Want Jesus was vol van die Heilige Gees toe hy sy lewe afgelê het op die kruis. En nog steeds was dit vir moeilik, want in die tuin van Getsemane, toe hy rondkyk en hy sê vir die manne, wakker wees asseblief, ek gaan kruis toe, ek sukkel bietjie hier so met hierdie dingetjie. Dit is moeilik vir my om hier deur te gaan. Vader, laat hierdie beker by my verbygaan. Onthou julle die skrif. Kom terug by die disippels, slaap hulle. Dit is moeilik om jou oë af te haal van wat iemand verkeerd gedoen het. En die hele tyd te fokus op wat iemand verkeerd doen, is maklik. Maar ons moet leer om te fokus op wat die persoon reg doen. En ons moet begin daar water gee. Daarso moet jy begin highlight. As jy vir jou man sê, dankie dat jy die koppies gewas het, dan gaan hy geïnspireerd voel om het weer te doen. As hy die koppies gewas het en jy sê niks daarvan nie, dan wil hy dit nie regtig weer doen nie. Want hoekom moet ek? Jy moet vir mekaar, as jou vrou iets goeds gedoen het vir jou, soos ek laasweek, ek weet jy wat, die Here het my gesê, sê vir hulle, as jy goed repeat, dis sodat hulle dit moet onthou. As jy Heilige Gees vir my iets gee wat ek weer moet sê, wat ek laasweek gesê, whatever. Ek is nie nou 'n DJ wat nie dieselfde song mag speel op 'n aand nie. Ek is nie oor 'n DJ code nou nie. Dus dit is altyd gedoen het soos DJ is, pas so, nie dieselfde song nie keer speel. Maar die ding merk om eintlik. Maar as jy in die spirit bly, as jy sterk, selfloos, en Jesus was in die spirit, vol van die spirit, en nog steeds het hy sukkel om sy lewe af te lê. Vir daai manne wat daar lê en slaap, is moeilik. En dit gaan so wees in jou huwelik ook. En dis hoekom jy kerk toe kom, is om vol te word van die Heilige Gees. Die wêreld, as jy heeltyd in die wêreld bly, dan gaan jy vol word van die wêreld. As jy in die Here bly, dan bly jy vol van die Spirit. En jy het krag nodig, want soos ek vir jou sê, dit vat baie om weg te kyk van wat hierdie persoon doen en wat ek moet doen, om daai ownership te vat. Kyk, jy kan nie in die moeilikheid kom as jy jou eie ding doen nie, as jy doen wat jy moet doen nie. Jy kom in die moeilikheid,
wanneer jy begin 'n karring aan die ander mens, of jou vrou of jou man, en hy maak dit nie, en dan kom die fight. Alright? Okay, Galatians 6 vers 7 staan nog, do not be deceived and deluded and misled. God will not allow himself to be mocked. Right? For whatever a man sows, he shall reap. Only is what he shall reap. In Genesis 1 vers 11 staan nog, dat elke saadjie produce after their kind. Soos, dis ook my bid oor die finansies, after their kind. Hulle sal wat ook al jy sal jy maak. Presies dit wat jy sal jy maak. As jy outomaties het, moet jy outomaties saai. As jy sien dat hierdie is te klein vir 'n harvest te wees. Nou, dis nie genoeg in my hand om te eet nie. Dis nie wat ek gedink het my harvest is nie. Dan is dit seker jou saad wat jy moes gesaai het. Die manne moet weet as hierdie aand so klein is dat hy is eintlik nie wat ek gedink het hy moet wees nie. Moet jy hom miskien laat gaan. En in die grond laat val. Nou ek het nie al die skrifte hier so, maar ek quote hulle sommer vir jou. Dat die Bybel sê as die saad in die grond val en hy gaan dood, dan sal hy weer opkom. As hy nie dood gaan nie, kan hy nie weer reproduce nie. Wat beteken dit? Let it go. Nie 3 dae se dik bek oor jy nou gesaai het vanaand nie. Die Here soek nie uit 'n offer nie. Nee, jy moet nie vir my daai krippel lammetjie bring. Bring vir my jou beste offer. Dis ook hoe jy vol van die Heilige Gees moet wees. Hierdie vat power oor, wat ek nou van praat. Power. Selfloos, dood, eintlik dood vir self. Weet? Iemand kan sê, is fine. Ek moes leer om my expectations af te bring na 0 toe, want daai expectations is die groot probleem. Dat, jy weet, ek gaan nie nou heeltemal in die seks ingaan nie, maar dit is wat gebeur. Mans het 'n idee, vrouens weet nie van haar idee nie. Dan maak sy dit al klaar nie en hy weet nie, en sy weet nie wat gaan aan met die ou nou nie. Hy is ewe skielik mislik nou. Wat het gebeur? Niks. Nee. So ek gaan hulle leer om hierdie goedes te manage, want 'n mens moet ongelukkig praat, want ons het nie dieselfde hormone nie, hè? En ons kan nie mekaar lees so nie. Ons sal moet praat en sê, hoor chopper, ek het jou nodig. Weet. Maar ons moet voor die tyd al maybe your task. Work at it heartedly from the soul as something done for the Lord and not for men. Wat ook al jy moet doen dit soos vir die Here. So jou man dalk verdien niks. Die Here sê, moenie worry nie, ek sal daai vat. Daai is offer vir my. Jou vrou verdien dalk niks. Sy was nie goed gewees nie. So, skottelgoed word nie gewas. Nee, die Here sê, whatever. Vergewe haar eerste, en dan kom doen jy wat ek sê jy moet doen. Moenie nakyk nie, doen wat ek sê jy moet doen. Sien, dis kom moet ek hier begin, want hierdie is die goeders wat maak, dat jy files skryf vir hierdie probleme. Wanneer die probleme kom, dan moet jy hier naartoe gaan. Hierdie moet jou default hê. Jy moet hierdie CD kry om oor luister, sodat jy kan gestel word om te sê, weet jy wat, ek gaan nie vir jou doen nie. Ek gaan dit soos vir die Here doen. En wat sy gift soek God jou beste. En dan gaan jy by 'n plek kom, want as iemand iets vir iemand gee wat hy nie verdien nie, dan sê die Bybel, hy word rooi van skaamte. Hy het 'n power nou, verstaan jy? Maar as albei net in die Here is, dan is dit al baie maklik. Want albei dieselfde spirit. Anders is daar daai selfsugtigheid wat jy gaan geskenkies gee vir die res van jou lewe. Persoon gaan dit trek. Maar ek wil vir manne leer, want as jy hierdie gaan gee, gaan jy dit kry. As jy nie hierdie gaan gee nie, gaan jy dit nie sien. Jy sal moet leer om hierdie tipe liefde te adopt en te doen. Okay? Johannes 21 staan daar so, vers 21. 21. So when Peter saw him,
he asked Jesus. Hier is nou na Jesus vir Petrus gevra 3 keer, het jy my lief, het jy my lief, het jy my lief. Nou, dis omdat hy hom 3 keer verloor het. Hy het 3 keer gecancel. Nou, en toe sê Petrus, dit raak nou 'n bietjie warm, ek gaan net gaan kyk, daar hierdie ander disipel hier agter my, wat van hom? Gaan lees dit by die huis. Jy moet by the way ook 'n boekie en 'n pen saambring, want hierdie goed plak nie so maklik aan die mense nie. Jou vlees sit nie. So, jy moet dit soos weer en weer gaan lees en inkry in jou spirit in, sodat dit kan plak. So jy kan sien, okay, so hier is die skrif, mind your own business. Right, so Peter saw and he asked, Lord, what about this man? What about his future? Vra hom 'n bietjie of hy jou lief het. En dit raak 'n bietjie warm vir my hierso. And Jesus said to him, if I want him to stay alive until I come again, what is it to you? You follow me. Hierdie het God vir my geleer in my pyn, dat ek verstaan nie wat hierdie vrou doen. Ek praat van julle, dis seer, hierdie goed is seer. Hierdie is die remedy vir jou pyn. Okay. Hierdie gaan jou help om te kan survive en nie te skei nie. Hierdie goeders is baie belangrik. Die Here sê vir hom, moenie daar kyk nie. Los daai een. Wat gaan dit jou aan wat hy doen? Volg jy my. Ja. Dit moet jy in jou huwelik inbring. Moenie daar kyk nie. Volg jy my. Ek is die een waarvoor jy staan. Alleen voor God sal jy staan. Ek het hulle hierso vandag. Ek quote hulle gewoonlik, maar nou vandag lees ek hulle vir julle. Romeine 14 vers 12. And so each of us shall give an account of himself. Give an answer in reference to judgment to God. Then let us no more criticize and blame or pass judgment on one another, but rather decide to never put a stumbling block or an obstacle or a hindrance in the way of the brother, of the vrouw, of the man. Nou? Maar elkeen van ons sal staan voor God en 'n persoonlike account moet gee van al ons keuses, wat ons gedoen het, wat ons gesê het. Dit gaan so wees. Ek glo dit is vandag al so. Vandag kan ek staan. As ek my uitlaat oor wat 'n ander doen of wat ook al, dan staan ek voor God. Nou, vandag, dan sê hy vir my, wat maak jy? Moenie so praat nie. Okay, sorry, vergewe my. Okay, ek glo net enetjie. Okay. Besigheid se telefoon raak sommer stil. Ja, ek het al geleer, dan touch. Moenie daar kyk nie. Bly gefokus. Verstaan jy? Want dit wat jy het God vir jou gegee en dis wat jy nou mee werk. Dis wat jy het. Moenie worry nie. Die Here kyk na jou obedience. Want die blessing kom deur die obedience. As jy kies om te onderwerp aan God, sal hy jou seën. Okay? Jy moet dit glo. Dat ek gee nie om wat my man doen nie. Ek gee nie om wat my vrou doen nie. Ek gaan doen wat God sê. Ja? Want jy is veronderstel om so te bly. Nie so ceiling vloer te slaan. Want my hulp kan van God af, my krag kom van God af, my joy kom van hom af, my beeld kan kom van hom af. En as hy 'n bad dag het, dan gaan ek nie nog 'n bad dag ook hê nie. Ja. Een van ons moet sterk bly, dis hoekom jy getrou het. Dis sodat wanneer die een siek is, die ander 'n pilletjie kan gaan kry. Ja. Dit is as albei onder is, as een onder is nie. Ons moet nou sterk wees vir daai man van jou. Ons moet nou sterk wees vir daai vrou van jou. Ons moet nou daar help. Jy sien, as jy selfsugtig is, dan word jy sommer kwaad oor jy vrou siek is. Dus jy kies sleg, jy het nie 'n baadjie aangehad nie, en die koue geloop, kyk nou hierso. Dan moet ek betaal. Ja, dit gebeur, want selfsugtigheid is 'n ding van die vlees, wat ons moet doodmaak. Selfsugtigheid is die ander kant van die liefde. Teenoorgestelde van liefde is selfsugtigheid. It's all about me. As God nie in die center is nie, wie is in die center? Verstaan jy? Kry daai picture. Sit om heeltyd in die center. Doen wat jy doen, soos vir hom, nie vir haar of vir hom nie. Vir God. Doen dit vir God. Hy sal jou nie drop nie. Wat jy saai, sal jy maai. Dit kom in geloof. Hierdie sal jy God moet voor vertel. Okay? En dan, as jy klaar vergewe het, dan praat jy met hierdie chopper.
dan sê jy vir hom, luister, en dis wat ek sê, kry een papier en 'n pen, die een skryf, die ander praat. Nou, skryf neer, wat doen ek nie genoeg nie? Dan zip jy jou lip, meisie, en laat die ou praat. Want as ons nog heeltyd dink ons weet, gaan jy sien, jy is 15 jaar getrou, en jy sukkel met dieselfde goed oor en oor en oor. Laat die persoon hulle hart oopmaak, en sê, weet jy wat, praat met my. Al die mans ook, vrouens voel baie, hulle kan nie praat nie, want die man maak hulle stil. Shut up, ek het jou nou gehoor, jy kla net, jy kneel, dis 'n kneeler. En bly net stil, ek het jou gehoor, die eerste keer, baie dankie, hoor. So vrou maak haar hart toe. En as die vrou sy hart toe maak, dan maak alles toe, hoor. Hulle is so gewaier, hulle is nie soos ons nie. Ek het probeer hoor, ons is hier jaar 28 jaar, ek weet, dit werk nie anders nie. Jy sal moet deur haar hartjie kom. Dis die way in. As jy daai deel wil skiep, dan het jy 'n issue. Sy werk nie soos jy nie. Okay? Dis nie die pad na 'n vrou se hart of seksuele aktiwiteit gaan nie gebeur as jy nie deur jou hart gaan nie. Verstaan jy? Ek wil nou probeer help, man, dis kinders ook. Maar jy gaan moet weet, as jy ook 'n kind is, en ek daar seker niks aan hulle sê, hoe oud is 'n kind, dan weet hy al alles? Ag, wat? Want wees nou op die internet, weet ek nie hoe oud moet jy nou wees, is seker 5 of iets, want jy nou al goed gesien wat jy nie moes gesien het. En so, daar so is het, jy weet, jy moet verstaan dat dit is hoe dit gaan werk. En nou, die vrouens gooi hulle self, want hulle wil die man kry, hulle trou nie, want hulle is te bang, die man gaan hulle los. Want as die man nie kry wat hy wil hê nie, dan gaan hy na 'n ander vrou toe gaan. So die waardes en die hele ding het geval, en julle moet nie settle vir daai wêreldse waardes nie. Julle moet sê, nee, weet jy wat, nou, as hy my wil hê, sal hy wag vir my. En ek soek hom in elk geval nie, as hy so quick ding wil doen nie. Want jy moet weet, as 'n man se mission klaar is, en hy het jou gekry, dan is daai mission uitgesort. Hy wil nie met jou trou nie. Hoekom moet hy met jou trou? Want vir wat? Hy verstaan nog nie, dat as hy iets nie gaan bou op die rots nie, gaan dit wegspoel as die sand kom, as die wind kom. As jy dit op die sand, op die wêreldse beginsels bou, dan sal dit nie staan nie. Dis hoekom kan jy nie saam bly nie, want daar's nie 'n commitment gemaak. Daar's nie 'n rots waarop jy bou nie. Want jy het net een lekker fight nodig, een dag, 10 jaar in hierdie saam bly in, dan is daai hele huisie om, want daar's nie foundation. Dan sê jou eie ma vir jou, Jesus, ek is bly jy daarom nie moet trou nie. Want sy is ook geskei. Dis hoe dit nou gaan, dis hoe dit is in die wêreld, dis hoekom die huwelik so suffer, want almal sê, moenie. En compromise, word Hollywood. Baie mense is 3 maande getrou as skei. Jy kan nie hulle val in, verstaan. Trouwens is die, ons weet. Okay. Jesus sê, watter een van julle sal in die koninkryk die meeste wees, die een wat die minste is. Wees die minste. Dit lyk dalk of jy verloor nou, maar in God se koninkryk ben jy. Maar soos ek sê, vergewe, dan praat jy met mekaar. Want dan gaan alles verander. Jy gaan moet kan praat en sê, maar ek dink jy misbruik my. Ek dink jy trap my, want dis hoe ek voel. Maar hopelik na hierdie reeks sal jy beter kan verstaan ook, want jy moet hierso luister asof dit vir jou is. Want 'n mens luister partykeer, want mense hou nie van verantwoordelikheid vat nie. Dis nie in ons natuur nie, ons like dit nie. Okay, want dit is iets wat ek moet doen. Ons wil eerder luister wat ons hy geweet het. Hy moes geluister het jy gehoor wat as perfek afgesê. Jy gehoor. Wat bedoel jy? Jy het nie geluister. Ja. Wat help het toch? Jy is 'n lost case. Luister vir jou kant van die saak. Want dit is die gouste wat dit gaan 'n happy marriage word. As jy jou kant fix, want anders stry jy letterlik teen God. Jy fight met hom oor wat reg en verkeerd is. Nee, dit kan nie so komplik wees nie.
dan moet dit makliker wees, né? Hot wire. Nou maak jy 'n bom, dan blaas jy die hele computerbox, né? Hoe lang gaan dit nou vat om reg te maak, né? Okay. Verstaan? So in die Here, twee heel mense. Daai storie dat is my ander helfte is storie. Dis twee heel mense wat mekaar liefhet. Ek is heel omdat God my heel gemaak het. Nou, ek is nie heel omdat Erika my heel maak nie. Sy is my ander helfte nie. Ek is heel en sy is heel. Ons is twee heel mense wat mekaar liefhet. En mekaar wil, daar's commitment tussen ons. Ons wil mekaar bless. Ons kyk na 'n opportunity om mekaar te bless. Dis die enigste way wat hierdie huwelik gaan werk. Twee servants in love. Twee servants in love. Ons serve mekaar. Die hele tyd. God in die senter. Speaking notes wat hier ingekom het. In Jakobus 4 vers 1 staan daar: What is causing the quarrels and the fights among you? Don't they come from your evil desires at war within you? You want what you don't have, so you scheme and kill to get it. You are jealous of what others have, but you can't get it, so you fight and wage war to take it away from them. Yet you don't have what you want because you do not ask God for it. Hy sê, waar kom hierdie oorlog vandaan, onder julle? Hoekom is daar oorlog? Want ek soek nog grond, né? Ek soek nog van wat ek soek. Nou maak ek 'n oorlog om dit te kry. Bring dit terug in die huwelik in, dis wat gebeur. Ek soek nog van wat ek soek. Né? En jy is nie sufficient genoeg nie. Jy maak dit nie. Nou sê ek vir jou weer, as 'n vrou uitvind sy maak dit nie, wat encourage haar om meer te doen? Wat as sy al klaar haar bes te doen? Wie is jy in elk geval om te judge of sy al bes te doen? Jy kan met haar praat oor, moenie my verkeerd verstaan, jy kan met haar praat van sê, meisie, weet jy wat, ons sal 'n bietjie op met die volume, hoor? Ja, dit klink vir my 'n bietjie koud. Okay. Maar hopelik as jy hier klaar is met hierdie reeks, sal jy weet hoe warm hartlik jou man. Okay. Want as jy deur jou vrou glasies kyk, gaan jy nie sien wat jy moet sien nie. Want jy sê soos hy gewaaie nie. Okay. So ek gaan nie nou daarby uitkom nie, want anders as ek nou daarby uitkom, dan gaan julle mekaar wil los. En die Here het vir ons gewys ook voor die tyd, as 'n paar dingetjies wat die Here vir ons gewys het. Ek het van my telefoon gesoek maak, en ek het nie 'n notepad gehad nie, so onthou ek dit tevore. Maar nou om dit notes weer te kry, moet ek klik. Wanneer daar is plus, dis dit nog 'n nou. Waar is die oude? Okay. As mense hierso wat speel met die ring. Die ring is nie eers meer aan die vinger nie. So jy gamble. Jy is besig om jy moet jou vision terugkry vir jou huwelik. Laat ek vir jou sê, daar is nie eintlik 'n beter varkie as wat jy het nie, maar dit vat baie lank om vertroue op te bou. Jy kan nie die eerste aand die wallet op die kassie los nie. Verstaan? Dit vat 'n lang ruk voordat jy 'n persoon kan vertrou. Soos ek julle sê, daai masker ding, hierdie perfekte blommetjie wat jy nou daarso sien, kan in 'n duiweltjie verander as jy pas op. So dit vat lank om iemand te leer ken. En jy ken al klaar die een wat jy nou het. Jy ken sy bad en sy goed en sy sleg. En jy moet weet dat hierdie een wat jy het, moet jy na mee werk. Want anders is al letterlik soveel jare van jou lewe gaan. As jy nou moet skei, dan is al 10 of 15 jaar van jou lewe gaan. Hang of hoe lang jy getroud is. Jou hele, al jou geld, al jou tyd gaan daarin, so jy gaan dit verloor. Okay? As van die mense wat nader aan mekaar dans, dan is ook van die mense wat uit mekaar uit dans. Jy kan nie daar kyk en hier loop. Jy kan nie aan die kant die draad kyk. Daai ding is die wêreld. Kyk op die menu en eet by die huis. Dis die wêreld se manier om te dink. Jy moet jou fokus reg kry.
en terugkom na die huis toe, met jou mind, en waar 'n man se mind gaan sy lyf volg. Dis 1 plus 1 hieroor. Hierdie is eintlik vir kinders hoor, wat ek praat soos vir kinders. Die koninkryk van God behoort aan kinders. Lint word gesny, celebration, restoring peace, vergewe mekaar. Dis feit ek het vandag vergifnis ook gepraat, en ek is so baie goed dat ek oor wil praat van, as jy nie die goed gaan regkry, dan gaan jy sukkel. So daar kom water uit die put uit, daar is water, jy moet net dit kry. Drom word geskit, die vuil water kom uit. Soos wanneer jy geskit word, dan kom die lelik uit. As jy nie 'n ding skit nie, dan kom dit nie uit wat binne is nie. So hierdie geskitterheid dat jy deurgaan is goed, sodat jy moet deel met die goeders ook. As jy heeltyd dieselfde probleem oor en oor kry, dan is dit omdat jy daarmee moet deel. Jy moet raad kry daaroor, jy moet genesing kry daaroor, dan is iets verkeerd. As die vuil nie weggaan nie, verstaan? So die moeilike tye in die huwelik is eintlik, kyk, as jy selfsugtig is en as jy jou setting, dan sal die Here vir jou aspres nie gee wat jy wil hê. Want hy wil hê dat jy moet doodgaan. Daai ding moet doodgaan, want dit is, want wat jy kry is nie wat hy vir jou gehad het nie. Wat jy kry is moed. En dis sak, verstaan jy? Dis nie wat jy wil hê nie. Wat jy soek is passion. En dit kom nie deur selfsugtigheid nie. Liefde soek nie sy eie belang nie. Okay? So ek gaan net deur ons notes hierso. 'n Windpomp wat stil staan. Dit beteken die wind is nie daar nie. Die Heilige Gees is nie in julle relationship nie. As jy in die wind inkom, raak windpomp gaan dit werk. Verstaan? Kry jouself in die wind in. Druk jouself in die wind in. Maar dit gaan nie van self gebeur nie. God is ook so. Liefde werk presies so, dat hy soek op nie sy eie belang. Hy wil hê dat jy moet kies om na hom toe te kom en my te ken in al jou weë. En nie op jou eie insig te staan te maak. Dit is 'n keuse wat ek moet maak. Daar's 'n mind wat moet besluit, gaan ek of gaan ek nie? Gaan ek dit doen of gaan ek dit los? Né? En die Here wag vir daai keuse, want daai keuse is daar waar die passion is. En die Here weet hoe moeilik is dit vir jou. Maar daai keuse wat jy maak, is 'n sacrifice wat jy bring. En dit is uit jou hart uit. Dis hoekom sal hy jou nie forceer om kerk toe te gaan nie, hy sal nie forceer om iets te doen. Maar hy wil hê dat jy moet kies om dit te doen, omdat jy glo. Nou, so kry jy windpomp in die wind in, dan gaan hy begin 'n waterpomp. Eie planne werk nie. Nou, die Here het 'n covenant met jou. Hy wil jou help, hy wil jou God wees. Hy wil jou God wees en jy moet na hom toe kom om daai plek te kan bereik waar hy jou help. Groen slang wat in die gras is, sal jy nog leer van sielsbande en alles wat gevorm word. Maar daar is 'n slang wat wil inkom. Daar is heeltyd 'n ding wat wil steel. Daar's 'n gefluister in jou oor dat jy moet onderskei wat 'n spirit praat met my. Wat is hierdie ding se plan? Wie praat hier so met my? Change jou onderwerp. As jy die mense sterk praat van huwelike en wat ook al, pas op, hy goed is in jou plek. Verstaan jy? Jy moet jouself onder mense kry wat is waar jy wil wees. Sit daar. Connect yourself met mense wat is waar jy wil wees. Pas op vir die wat nie is waar jy wil wees. Verstaan? Efesiërs 5, for husbands, this means love your wives, just as Christ loved the church when he gave his life for the church. Die kerk en Jesus Christus is die bruidegom en die bruid in die Bybel. En ons is veronderstel om daai prentjie te wees vir die wêreld om te sien hoe maak Jesus met die bruid. Dit is hoe jy moet lyk as jy met jou vrou praat. Dis hoe Jesus met ons praat. So jy moet gaan leer hoe praat hy, wat doen hy, né? Hy lê sy lewe af. Dis wat hy doen. Dis wat hy vir ons gewys het. Dit wys, liefde wys iets.
Dit sê nie net. God het nie gesê, gaan lees bladsy 620, ek is lief vir jou nie. Hy het gesê, so lief het ek die wêreld gehad, dat ek my enigste seun gegee het. Gee. Jy sien? Ons dink ons kan dit koop. Jy dink jy gaan vir jou vrou 'n geskenkie koop, en dit gaan alles fix. Jy verstaan nie. Geskenkies is hier so onder. Dit is nadat jy mooi met my gepraat het, dit is nadat jy my met respek hanteer het, dit is nadat jy vir my gewys het en lief is vir my, dat jy vir my 'n geskenkie gee, en dan weet ek is waar. Want ek sien hy dodgy planne van jou, né? Jy wil my jiga, né? Ek sien jou, want ek is al gewoond aan jou stand. Hierso begin jy nice word, as dit so laat word. Sien, nou gaan ek te ver, want hierdie ding laat mense uit mekaar uitgaan. Ek weet, dis waar, oral so. Want vrouens voel so. En vrouens is, soos ek julle gesê het, eintlik meer in touch met wat die huwelik moet wees. Want hulle is die hele tyd oop vir jou liefde en wat ook al. Jy kan nou nie net los en dan vanaand 'n vuurtjie begin 9:00 in die aand nie. Dit gaan nie werk nie. Sy's nie 'n microwave nie. Dis 'n slow cooker, né? Jy staar daai vuurtjie al 8:00 in die oggend, né? Stuur daai vars SMS'ie uit, né? Maak jou stikkie, hoor? Net sê, hoor? Jy tikkie vir haar bring brood nie. Wie is ek nou, jou sussie? Wat praat jy so? Met wie praat jy so? Nou? Nee, jy gaan in die oggend dan stir jy al. Ek en Erika het geleer dat jy kan net gaan besoek ook, wat jy deurgegaan het. As jy by 'n plek was wat spesiaal was, gaan revisit daai, gaan praat weer daaroor, gaan herleef dit. Jou liggaam en jou brein en jou verstand en jou siel en die manier om te kan weer beleef. So jy kan letterlik dit weer gaan revive in jou lewe. Onthou jy daai aand toe ons daar was. Onthou jy kom my way daar aan en doen dit en dit en dit. En daai was 'n spesiaal aand gewees. So light jy die fire. Verstaan jy? Light hom weer on purpose. Jy maak 'n plan om dit te light. Verstaan? Jy doen dit. En ja, 'n vrou sal jy op die pad kry. Hulle hoef ook nie met die stasie altyd uit te kom. Ons los dat ook maar nou eers 'n bietjie uit. Die mans is ongelukkig en die vrou wil nie by die stasie uitkom. Niemand weet waarvan ek nou praat. Johannes 15 vers 12. This is my commandment. Love each other in the same way that I loved you. Sien jy nou? Soos ek julle lief gehad het, so moet julle mekaar lief hê. Dieselfde soort liefde. Sacrificial. Soek nie my eie belang nie. Ek gaan ook nie wag tot jy iets reg doen en dan sal ek vir jou lief wees nie. Ek gaan sommer vir jou lief wees voor jy nog gebore word. Ek gaan sommer vir jou lief wees voordat jy nog iets gedoen het. Jy sien, dit pas alles in mekaar in soos 'n puzzle. Dat dis hoekom die Here in die middel moet wees, want hy sê moenie wag nie. Gaan, initiate. Gaan jy eerste. Die Bybel sê want ons kan God lief hê want hy het ons eerste lief gehad. Dit praat met man. Julle mans moet julle vrouens lief hê soos Jesus die kerk liefhad. Dis hoekom 'n vrou 12 ure vat om te reset. Sy volg die man. Eintlik bepaal jy jou vrou se liefde. Want jy gaan vir haar lei in liefde. Jy gaan vir haar wys hoe het ons mekaar lief. Hoe hoor jy spring, hoe hoor sal sy spring. Hoe vinniger jy hardloop, hoe vinniger sal sy hardloop. Maar sy soek jy 12 uur, sy soek jy 1 uur, sy soek jy 2 uur, alles, nie net na een klok van hom. Verstaan jy dit? So dis God se beginsel en is God se resep vir 'n goeie huwelik. Jy moet jou werk aan een kant sit en sê, hoor, so gaan eers op my meisie check. Hoe gaan dit met jou? Ek mis jou, al klaar so baie. Onthou toe julle verlief was, aan die begin. Hoe maklik was dit nie gewees nie? I just called to say I love you. Miss jou, is vat nie koe maar daar. Hoekom doen ons dit nie? Nou, ons vergeet. En ons is nie gefokus nie. Kry dat vision terug. Sê, ek gaan hierdie ding weer maak. So werk. Ek sê vir jou, as dit lekker is by die huis, kan jy enige giant face in die wêreld.
Jou baas kan vieslik wees, maak nie saak nie. Vanaand as ons by die huis kom, gaan ons net gaan bad, gaan ons uit, gaan ons lekker eet, né? Want hierdie is date night vanaand. Né? Kom bring hom, chopper, skree maar, dit maak nie saak nie, stone wall hier so. Sharp, okay, ek gaan nou gaan hoor. Maar ek wil sê, as dit nat is by die huis, want baas breek jou ook. Want jy het niks om voor te lewe nie. Wat moet jy hierdie voor doen? Vir geld? Man werk nie met geld, hy werk met punte. Ek sal net verduidelik. Het gaan oor die skool. Ons hy skool. Dus ook al een TV-game speel. So nog meer daaroor praat. Maar ons is nie self gewired nie, verstaan? En so, as daai somme nie werk nie, as daai ding nie reg is nie, dan gaan daai ding nie reg is nie. So skuif hom op in jou mind. Sit hierdie huwelik daarso. En sê, hoor jy so? Ek gaan nou by jou dis sê. Ek sê altyd vir mense, hierso is silent manager. Silent manager. Dit beteken my vriend sal lei, al bel Erik om my. Ek het gister weer vir die kappel gesê, toe ek hulle trou. As my vrou nou bel, dan los ek julle hierso. Ek sê, ek kan gaan foto's neem, ons sal later weer aangaan. Ons maak het 'n ad-break. Ons maak het 'n break. En ek kan nie glo, ek sê, dit is my glo. Sê Jerry bel, dan ry ek. Soos ek julle laas week gesê het, want 'n vrouwereken, hoor jy so, ons hier so by die huis, sal ons lewe vir jou aflê. Hoekom kry hierdie strangers jou volle aandag? En ons met die krummeltjies tevrede wees. Dis hoe 'n vrou praat, eintlik so na 25 jaar getrou. Dan praat hulle so. En by the way, jy is die rede hoekom ek hierdie pille drink. Dis so een van die kinders in die huis, man. Dan raak het taf, hoor, want 'n man kan nie goed rol op baie tipe inligting nie. Want ons is ons Superman, ons voel ons weet. Jy moet ons laat voel dat ons weet. Daai goed is moet ook frank, dat jy kan weet, jy het klaar gewen. Daai saaitjie is een van hoeveel miljoene net gewen. Dis waar jy al begin wen het, toe jy gebore is. En jy moet weet dat ek wen, omdat God sê ek wen. Hierdie wat van buite afkom is nie veronderstel om my te laat voel dat ek wen nie. Ek is die kop in hierdie ster. Ek is van bo nie onder nie. En dis wat ek sê, as jou vrou vir sê, is die rede ook hierdie pille drink, dan moet jy weet, ek is hoof daai vol. God is lief vir my. Toe ek gebore was, het hy gesê, dis goed. Ek is goed. Dis ek pap, ek sê, ek is goed. Die Here sê, ek is goed. Ek glo dit eerste. Want dit help is, soos ek sê, dat ons albei van die bus afval. Een van ons moet sterk bly. Maar as dit verkeerd is, daar is niks mooier vir 'n vrou om te hoor, dat 'n man sê, sorry my skat, ek was 'n vark geweest. Jy sal sien hoe tip sy in. Jy was 'n groot vark, man. Net so, tip sy in. Nee, ek verstaan wat jy sê, ek verstaan. Vies. Want hulle ervaar dit 8 keer erger, man, dat wat jy doen. Jy maak my bang. Ek weet nie waar ek met jou staan nie, want jy is all over the show. As ek weer sien, dan jy in daai rigting, as ek weer sien, dan jy dit gekoop, as ek weer sien, dan is ons daar. Ek weet nie wat moet ek met vir jou 'n klein kaartjie kry wat jy mee werk. Hoe moet ek met jou maak, want jy is soos een van die kinders in die huis. Soos ek sê, miskien na 25 jaar, miskien deesdae gebeur dit vinniger. Gebeur dit al vinniger. Ja. En in die begin is ons maar stil, ons vat dit maar. En dan naderhand is dit soos, ek kan dit nie meer vat nie. Ek is tot hierso toe. Die goeders wat jy doen en die goeders wat jy sê. So, ek gaan vir julle leer wat is belangrik vir mans, wat is belangrik vir vrouens. Ek het half gedink, ek moet op 'n stadium net 'n man sien binne hê. Want dis 'n vrou hierdie koud hoor. En as 'n man en vrou se koud hoor, dan weet ek nie of hulle gaan dit uitlos nie. Want, soos ek sê, sy sal kwaad word vir jou. As sy moet weet wat moet jy doen. As sy moet uitvind wat moet jy regtig gedoen het. En dis kom, wat is ons so met die woord van die Here, dat ons begin
regtig op die regte plek kry. Want jy het baie krag nodig om getroud te bly en getroud te wees. Maar ek kan al baie keer opgegee hoor. Ek het vir julle al baie vertel. My seun het al my vrou so vasgedruk teen die muur, want sy wil uit, sy wil nie meer hier wees nie. Maar ek het al vir ek weet nie hoeveel weke in 'n ander kamer geslaap nie. Want dit is seer. Hierdie goed is seer. Dit is seer, want dit is jou kosbaar, wat ook al. Die wat jou kosbaar is, trap hierdie ou of hierdie vrou. En dit is seer, want jy weet nie hoe om dit te hanteer nie, want wat moet ek doen om myself te defend teen jou, met hierdie vrye wil wat ek mee getrou het, wat my so seer maak. Dis soos wat ek julle sê, alles het jou, alle aand het jy daar op die bedjie slaap, op die bank, nee, maak jou vrek, vir self. Moenie opgee nie, gaan deur. Maar jy sien, dit is alles as gevolg van verwagtings en goedes wat ek nie geweet het wat bestaan nie. Ek het nie geweet, my vrou soek nie wat ek soek nie. Ek het nie geweet hoe werk het nie. Jy neem aan. Jy maak 'n groot fout om dit aan te neem. Ons het mekaar se geskenkies by ons en ons moet vir mekaar geskenkies gee. Dis al hoe dit gaan werk. En ons moet weet dat dit is waarvoor jy opgestaan het. Jy wou nie single wees nie, jy wou 'n chopper gehad het wat altyd by jou is. Nou is die prys hier so. Maar as dit happy is vir die huis, is dit happy all over. So werk aan dit vir jouself ook. Hier is wat die Here my ook geleer het. Hierdie doen jy vir jouself, want dis waar jy bly moet. Hoe groter smaak jy by meisie se duiwel sit, hoe happier gaan sy jou maak. Maar as jy al seer maak, dan maak jy jouself seer. Jy dink jy wen, maar jy druk letterlik 'n mes in jou eie been. Jy het nie gewen nie. Jou plek van reset is stukkend. Die ding werk nie reg nie. Die kinders tel die tension op. Die huis is stukkend. Want jy dink, jy gaan fight vir jou grond. Respect. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir hierdie woord vandag, ons ontvang het. Dankie vir die liefde. Ek bid Here dat hierdie woord wat nou vandag gesaai is, nie gesteel sal word nie in Jesus se naam. Dat U hierdie woord sal beskerm, soos hy geval het in die harte van elke persoon hierso. Ek bid dat hy sal vasgroei, dat hy sal urf, dat hy regtig sal rots toe gaan, vasval en 'n revelation veroorsaak in elke persoon hierso se hart. Dat ons kan settings verander, expectations verander, goeders change, ons skuif, prioriteite skuif, sodat ons kan sien, hierdie is my toekoms, hierdie is my lewe wat ek aanbou. Hierdie huis wat ek het, is nie net bakstene nie, dis 'n huwelik, dis waar ek bly, dis waar ek reset, dis waar ek restart. Want dit is my plek vir my reset vir my kinders ook. Dis waar hulle kan veilig voel. En Vader, help ons om die prentjie te kan regkry, wat hierdie wêreld so gedistort het. Ek maak die mense los van elke ding wat in die mind ingekom het, wat nie van God af is nie. In die naam van Jesus, ons vat daai gedagtes nou gevange, en ons bring dit in, onder die wil van God, sodat God se wil sal geskied, en sy koninkryk sal kom, in elkeen van ons harte weer en weer. In Jesus se naam bid ons. Amen. Dan sê Here